Bonita of 'n kartonkel of nog hierdie kant van die woord gee. Ja, Bonnie. So Bonnie of is 'n kartonkel. As dit 'n kartonkeltjie is, gaan dit nice wees want hy's baie lekker op 'n sashimi. Ja, pragtig. Kom maar voor. Jo. Oh nee. Jo, dis. Ja, Bonnie. Ja. Ja. Lekker man, dis 'n pragtige. Oh, noem het kartonkie. Mooi. Oeps.